welkom bij een nieuwe reeks. Die uitrol van die mandorla. En dit is natuurlijk die verhaal van Handelingen. Wat eigenlijk plaatsvindt net nadat Jesus weggegaan het. So dit gaan van die jaar 30 na Christus, 33, tot omtrent so in die jaar 70 en 80 na Christus. Net voordat die Jerusalem geval het. So ek sien uit om dit met jou te deel as mens nou eerst die mandorla begin verstaan. Die lens wat gevorm word, die koninkryk wat hemel toe gekom het, dan sien ons dat die hele Handeling gaan oor hoe dit uitgerol word in die wereld. En ek wil nou begin om vir julle eers een wye prent te gee van hoe dit lyk nou 2000 jaar nadat Handelinge begin het. Kyk saam met my, hy loop so, dat as jy kyk, is dit die spread of Christianity, daar gaan jy sien, hier onder is die tydlyn, ek gaan dit sê, hier is omtrent so 100 jaar na Christus, het hy daar gelee, en dan sien ons, hier is so 250 na Christus, hier is so 300 jaar na Christus, kyk hoe begin hy daar ingaan, dan is het 400 jaar na Christus, en hier is 500 jaar na Christus, dit is heel te Europa, hy sal ook aan Engeland, hier is so 600 jaar na Christus, en dan, hier is so 700 jaar na Christus, ons kan sê, hier is so 750, hier is 800, sê, hy word teruggedruk daar dat die moslims as in Afrika ingaan, hy was daar gewees, en hier is 1000 jaar na Christus, het hy heavy hier versprei in Europa in, en dan sien ons die pausdruk, dat hulle grondgebied moet terugvat, hier is so 1400 jaar na Christus, dan vat hulle weer gebiede terug, 1400 na Christus, hier is 1500 na Christus, die Ottoman Empire toe gekom, hy het uitgebrei, maar net daarna sien ons dan ontdek hulle Amerika, Suid-Amerika en ook vir Afrika, en dan begin die evangelie versprei. Ons hier sal ons sien, ons is nou in Afrika, 1652 gaan ons aan, en dan versprei die Christendom verskriklik baie, soos 'n sneeubal wat rol versprei, en dan kom ons hier by die jaar 2000, en dan sien jy like die wêreld dan. So eintlik, die hele wêreld is bereik, behalwe daar een strook, kyk daar, wat hulle noem die 1040 venster van die wêreld. Nou die 1040 venster is die lengte breedtegraad, en as jy na die wêreld kyk ook wat bereik is, dan is die 80% van die mense wat onbereik is, woon tans in hierdie venster. En as jy 'n bietjie van nader bekyk, dan kan jy sien die rooi is die onbereikte groepe, en dan die heavy groen is waar dit baie bereikte groepe is, en jy sien hoe dig dit is hier. As mys kyk, dit is in die Hindu wereld, en die is eintlik is die moslim wereld waar ons ook bly. Dan het daar geweldig baie gebeur. Nou hierdie venster noem ons die onvoltooide sendingtaak van die kerk, en dis een nommer 6900 mensegroepe wat nog nie een kerk het wat selfstandig onder hulle homself kan voortplant nie. Daar is omtrent 17000 mensegroepe, so omtrent 9000 mensegroepe het al reeds een kerk wat homself kan voortplant, soos bijvoorbeeld in ja, onder die Afrikaners is daar hoope, selfs die Kosas, die Zulus, die Tswanas, die ding aan Suid-Afrika, maar wanneer jy na die Arabiere toe kom, jy sien ons, daar is kerke, maar groot gedeeltes is nog onbereik daar selfs. In die UAE is daar, hier in die Evangeliese Kerk, kom die Arabiese Christelike Kerk by mekaar, maar het bestaan hoofsakelik uit mense uit Egypte uit. Nou, Handelinge wil vir ons vertel, wat het die eerste 70 jaar gebeur nadat Jesus weg is, en hoe moet vir ons belangrik is, ons moet nou hierdie stokkie vat, ons geslag, ons moet nog die 6900 groepe bereik, en die vraag is, hoe doen een mens, wat doen jy, en dis wat ons by hulle gaan leer. Die verhaal gaan eintlik van hoe die mandorla uitgerol is van Jerusalem, Samaria, Antiochië, Klein-Asië, Griekeland, en dan kom hy op eind in Rome aan met Paulus. Ons bied weer die brief aan die Romeine is geskryf aan die gelowiges wat daar geblei het. So, ons gaan in hierdie reeks kyk hoe hy uitgerol het en wat is die lesse wat ons leer. Nou, het die Heilige Gees vir my 'n manier gegee om dit ook makkeliker te verduidelik. Dit is my belangrik, mense probeer onthou wat die mense hoor hier.
So ek wil die verskillende geskenke wat God vir ons gegee het, en wat hy gewys het, hoe word dit gebruik, in karre omsit. Ek is nogal een karman, karre is nou maar so 100 jaar eigenlijk met ons, maar groot indruk gemaakt, geweldig ontwikkel ook. So ons gaan vandag kyk na die G-Wagon, as we sê, dit is die kar wat hy vir ons gegee het, elkeen van ons gegee het, jy weet, en dit is sommer, jy weet, al die rijkdom wat daar in die hemel is, is vir ons gegee, en ek wil met karre uit te beeld, en dan gaan ons volgende week kyk na die Lander, die Defenders, en so gaan ons aangaan, die Vierwa, die Jeep, die Land Cruiser, allemaal vier by vier, want hy moet in die sendingveld en gaan, daar is natuurlijk een Citroen wat in die woestijn kan rij, sy voorwiel trek, daar is een Zimmerwagen, eigenlijk een type Volkswagen wat amfibies is, en dan die achtste kar is dan die Bentley wat eigenlijk die koninklijke kar is. So ek gaan julle daardie vat, ek wil bykie pret hee, want die kinders kyk het saam met ons, so en hopelijk sal van die goed by jou vaststeek, dat het jou ook sal help om ook op die einde die Mandorla te vat. En vandag gaan ons dan kyk na die Mercedes G-Wagon sleutel. Wat het gebeur dat hulle vanuit Jerusalem so vinnig kon verspreid, dus na die eerste 100 jaar het regtig het klomp goed gebeur en dit het die toon geset dat het verder kan gaan, maar wat is die Mercedes G-Wagon en wat is die sleutel? Maar ek gaan vir ons lees, so lees saam met my Handelinge 1 waar alles gebeur en alles vir ons verduidelik sal word. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel, moenie van Jerusalem al weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle 'n keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra, Here, is het nou die tyd dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en die omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nou, as ons kyk wat hy spesifiek hier bedoel, dan sien ons Jerusalem is hier, dis in die grondgebied van Judea, as die disciples hier wees, verder nou dat hulle die gees ontvang het, en dan ook in Samaria, jy weet, die vrou met die put, Jesus was klaar daar, en dan gaan het op, na die einde van die aardes was hierdie kant gewees, en eindelijk verduidelik jy dan verder, as Israelees gaan het in Asie, en Jesus was self nie daar in nie, ons weet, hy het hierdie kant van die see van Galilea, het by die Decapolis het hy in gebiede gegaan, waar die mense nie Jode was nie, maar hulle sal opgaan en hy sê dan ook, dan Asie, Griek, waar mense Grieks gepraat het, Romeinse Rijk, tot aan die eindes van die aarde, dit is die wereld wat hulle op daar staan en geken het. So as Jesus dan hierdie sê, dan bedoel hy dit in sy gedagte, en het verstaan wat hy sê. Maar kom ons kyk verder. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, so dat hulle hom nie langer kon sien nie. Nou hierdie vergelyk nogal ook met die tyd toe Jesus gekruisig is en toe hy ook weggevat is van hulle, ons weet, en hulle allemaal het gevlug, maar wat maak hulle hier? Daarna het hulle na Jerusalem toe teruggegaan, van die berg af, dit is die Olijfberg, vlak by die stad, een Sabbatsreis ver, op Sabbatdag maar as jy 5 kilometer gereis het, so hierdie Olijfberg is in die omgeving van Betanië, waar ook Lazarus en Maria Magdalena en Martha geblei het, so dis daar waar hy opgevaart, so hulle hardloop nie weg nie, hulle kom saam met hom, of soos hy gesê het, gaan hulle in Jerusalem toe. Julle met sy opstanding het alles eintlik verander, en het gaan nou nog meer verander met die uitstorting van die Heilige Gees. In die stad aangekom, is hulle na die bovertrek toe waar hulle gewoonlik vertoef het. Daar binnen in die stad is die bovertrek waar hulle ook die nagmaal ingestel het, dit was hulle plek waar hulle vertoef het. Dit was Petrus en Johannes, Jakobus en Andreas, Filippus en Thomas, Bartolomeus en Matthäus, Jakobus seun van Alfeus, Simon die Seloot en Judas die seun van Jakobus wat by mekaar was. En wat het hulle gedoen? Hulle het allemaal eensgesind volhard in die gebed, saam met 'n aantal vrouwe. Onder wie ook Maria die moeder van Jesus, sy broers was ook
bij geweest. Alles het eindelijk nou verander. Die broers wat eindelijk nie verstaan het wat gebeur het nie, het na sy opstanding ook hulle self by die party kom voeg en in die Bandorla kom woon, wat eindelijk ongelooflik was. En dan lees ons, en toe die dag van die Pinksterfeest aanbreek, dit was 10 dae nadat Jesus opgevaar, want hy het 40 dae nadat hy opgestaan het, het hy opgevaar en 10 dae daarna het hulle dan by mekaar, is die Heilige Gees uitgestort. Skielik was daar geluid uit die hemel soos 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit is. En hierdie moet ons ook laat dink aan die skeppingse begin, het die Gees van God daar, die Ruach, gesweef het, en toe het, was hy en Christus en die Vader het toe begin skep. En nou sien ons dat die Gees weer met die herskepping besig wat Jesus eintlik begin het, nê. Hulle het iets soos 'n vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Dis 'n simbolies, het jy die wind gehoor en die vier tonge gesien, die heiligheid van vuur het die Heilige Gees mee afgekom. Hy was in die duif in die Ou Testament, maar hier is hy die vuur. En almal is met die Heilige Gees vervul. En hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dat aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. So hulle het nie agter oor geval nie, hulle het nie neergeval nie, hulle het nie gebrabbel nie, hulle tale gepraat wat ander mense kon hoor. Want dit is die geskenk wat hy gee, geskenk om die mandorla uit te daad. Daar het godsdienstige Jode, kyk, al die Jode was by mekaar vir die Pasgafeest van verskillende plekke, uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Spesifiek dan nou om ook die Pasga by te win. En toe die mense die geluid hoor, het die groot skare saamgedrong. En omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie, geweet wat aangaan nie. Verras en verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat is toch allemaal Galileërs. En dis visse manne, hulle ken nie die ander taal nie. Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? Dit kan wees dat hulle onze vader opgesê het, of wat hulle ook gedoen het, maar hulle het in die mense se taal gepraat, en nou sê hulle ook, waar hulle vandaan gekom het, was Perse en Medes en Elamite, sowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea, Kappadosie, Pontus en die provinsie Asie, Frigie en Pamfilie, Egypte en die dele van Libië, om Sirene, mense uit Rome selfs, en ook van Libië en Arabië. Wat kan dit beteken? Miskien is hulle dronk, en dan gebeur die ding. Petrus, amper vol van die Gees, het opgestaan, daar staan eintlik saam met die 11, en die skare toegespreek met 'n harde stem en gesê, julle almal wat in Jerusalem woon, moet nou mooi luister. Hierdie mense is nie dronk nie, dis te vroeg daarvoor, die vliegte is nog nie oor nie. Ek is toch al een logische, vreemde opmerking, maar mense verstaan het. Nee, wat hier gebeur het, is deur die profeet Joël geprofeteer. So sal dit in die laaste dae wees, sê God. Ek sal my gees uitstoot op elke mens. Julle seuns en dogters sal die woord van God verkondig. Julle jong mense sal gesigte sien. En julle ou mense sal drome droom. Ja, ek sal my gees uitstoot op die mense wat in my diens staan. So wat 3000 mense is gedoop en het lede van die kerk geword op hierdie dag. Dit was soos 'n atoombom ontploffing. Maar dit bring ons vandag by die eerste geskenk wat ons gekry het, en dis die Mercedes G-Wagon sleutel. Nou, die G-Wagon het ek bloot gebruik, behalwe dat dit een van die kragtigste 4x4's is wat jy kan koop, wat in Duitsland gemaak word, gaan dit ook daar oor die G waarvoor staan, die Gelandewagen, wat eintlik maar, dis die aardse wa, hulle het hulle eers gebruik in die Weermag, en toe het hulle nou later so een gemaak, en hy is die simbool van die Heilige Gees, wat ek en jy ontvang het. Nou hierdie gees, as hy van jou besit neem, dan het jy vir Christus in jou. Ek wil jy, in die oude hake, jy sê, jy is met die bose besete, maar jou is jy met Christus besete, jy is met hom vervul, is nou een beter woord. Maar dit beteken, jy kyk soos hy kyk, jy voel soos hy voel, jy doen soos wat hy doen. Daar is een ander kracht wat in jou werk, wat jou emoties en jou wil en jou denken bestuur. En dit is wat daai dag met die disciples gebeur het. Hulle allemaal het verander. Die opstanding het hulle verander, maar die Heilige Gees het hulle veel meer verander.
Daar was echter een catch geweest. En voor jou en mij is dat een catch. Want hier die Heilige Geest, Godse Geest, wat geskep het en wil herskep, wil ook in jou woon. Hy is aan jou gegeven met die groot doel dat je getuie sal wees. En hoe jy is en wat jy doen. Ons woord soos Jesus, ons woord liefde, en ons het die vrug van die Geest, Galasiërs 5 vers 22, 1 Korintiërs 13. Maar, jy het ook die intentie om te wil uitgaan naar ander mense en te gaan vertel van die mandorla. En soos met hulle gebeur het, en soos met Petrus gebeur het, en al die mense wat die koninkryk laat kom het, tot vandag, ons het 2000 jaar sy arbeid gesien. Maar daar is een kets, en die kets is, die Geest moet ontsluit word in ons. Want die Geest, en ek sal net nou sê, is oor allemaal uitgestort. Hierdie is een eenmalige historische gebeurtenis, soos Jesus' geboorte en soos sy opstanding, is die Geest op die mensdom uitgestort. Hy is tot beskikking van allemaal. Maar hy moet ontsluit word. Nou, hierdie G-Wagon is een verskriklike sterk kar. Jy kom in een V8 uit en die petrolweergawe wat 416 horsepower het. Dis verskriklik sterk. Die ou landertjies wat hierdie land mak gemaak het, het maar 58 horsepower gehad. Jy weet, so hierdie is, wat is het 10 keer meer in een kar. En as jy die V12 het wat die Brabus maak, dan sit hy 888 horsepower uit. Ek wil die ding as hy vlerk het, kan hy eindelijk maar vlieg, so verskriklik is hy. Maar alles beteken niks. As jy hom persent kry, jy het die sleutel wat hom kan aansit. En nou is die vraag, wat is die sleutel wat die Heilige Geest in ons moet kan aansit, kan oopsluit? Want partykies as ek na die kerk kyk, dan denk ek, hulle het die Geest, maar hy is nie ontsluit nie, hy is soos die G-Wagon. Daar staan buiten, allemaal kom met een, kan met een aankom, maar niemand kom met hem aan, want hy is nie ontsluit nie. So wat leer handelinge vir ons, is die sleutel wat hom moet ontsluit. En die sleutel is, gebed. Gebed. Jesus het gesê, julle moet nou gaan, terug na Jerusalem toe, en gaan wacht op die geskenk, wat julle gaan kry, dit gaan die Heilige Geest wees, wat met vuur op julle uitgestort word. En anders as die ander keer, na sy kruisiging, of voor sy kruis, allemaal weg is, glo hom. Hulle bly by hom. Hulle gaan in afwachting, en wat doen dit? Daar staan, hulle het volhardend, hulle het heeltyd saam, eensgesind, gebid. En wat het hulle gedoen? Hulle het in een sin amper gesmeek, vir die Heilige Geest om te kom. Ek wil, hoekom ek die gedeelte ook ingesit, toe hy weggegaan het, daar gaan Jesus nou weg. Ok, daar gaan hy. Hy het die beweging begin, hy het die mandorla oopgemaak, en hy het gesê, ek gee nou vir julle die sleutels van die koninkryk, ek gee vir julle al die gesag, in hemel op aarde gee ek vir julle, vissermanne, julle moet nou die mandorla gaan uitrol verder. En, maar gelukkig sê hy, ek gee my hulp vir julle, ek gee die geskenk, wat die Vader vir julle gee het, en wat denk julle het om te doen? Hy sê, Vader, ons het geleer by Jesus, ons het weggehardloop, ons is skaam wat ons gedoen het, maar ons is nou terug, en ons is gereed, om die Geest, die geskenk wat hy vir ons vergeet, te vat, en die Geest te gebruik, om vir ander te laat beleef wat ons beleef. Om die droom en visie wat Jesus gehad het, te hee. Om soos Joel te gesê het, om mense te help, om nuwe drome te droom van wie hulle kan wees, as die beelddraers, en hoe hulle ook selfs die mandorla kan leef, en vir ander mense kan uitnooi, en kan leer om het te doen, en kan vermenigvullig en dupliseer. Dis die gebed wat hulle gebid het. Gee dit vir my, ek vraag dit vir jy, vir 10 dae lang, ons is gereed. En dan is die toets, is jy regtig gereed as jy dit krijg. Wat gaan jy maak met hierdie groot krag? Aan elk kind van hulle by die punt gekom, allemaal. Thomas wat ongelovig was, Petrus wat hom verraai het, Matthias wat die nuwe disipel was, allemaal wat daar was, sy broers, sy ma, sy moeder, het gesê, dit is reg, ons is reg, ons is reg, ons is reg. Ek is reg om het te ontvang. Hierdie is een ongelooflik baie, baie belangrike ding. En as jy denk, kom jy nog nooit in die kracht van God geleef het nie, is die vraag, het jy ooit al gevra? Jacobus het opstaan gesê, maar ons het nie wat ons vra nie. Misschien weet ons nie wat om te vra nie. Jy vra vir die Gees, of vir die Vader, om die Gees in jou te laat oopmaak. Dis eintlik wat die mens moet bid. Soos ek net nog gesê het, daar is baie beelde vir die Heilige Geest, vir my gevoel, so ek wou sê, as jy kyk na wat Jesus gebruik, en sê, hy kom na my toe, jy weet, ek sal jou dors les,
En dan zei hij, die water van leven zal opborrelen jou. Dit is my baie duidelijk dat als ons kinders doop, dan sê ons, jy behoort aan God, hy is verbind aan jou, maar jy het ook die Heilige Gees ontvang. Dis baie soos hierdie televisie as ek hom aansit, dan is hier die decoder wat het decode, maar jy moet die decoder aansit. En so is een ander beeld om te sê, die Heilige Gees is soos een fontein wat toe is onder jou. Ek wil onder hierdie aarde wat ons in Arabië bly is baie water, maar dit moet uitgeboor word, oopgemaak word, en dan spuit dit uit. Hierdie is een foto van een fontein wat in die ooste net eenvoudig bly hardloop en hardloop. Dat is natuurlijk druk boe in die water, en dit hou net vloei en het loop en het loop en het loop. Dat is baie sulke fonteine. So is Jesus sy gees, die Heilige Gees in ons, maar hy moet ontsluit word, sodat jy die vrug kan kry van liefde, die drang kan kry, die passie kan kry om die mandorla te leef, jou eie mandorla, en ook die wysheid en visie om saam met ander nog mandorlas op te sit. En hierdie gaan oor begeerte. Om begeerig te bid. Paulus loop staan en sê, weet jy, met al jou begeertes die gebed en smeken, en dankzij gaan God bekend maak. Dis is hoe mens moet bid. En die vraag is, het jy het al gebid? Wat is die gebed wat die mens moet bid? Die broers in Tesai wat hulle hele leven opoffer om vir jong mense mandorlas te laat beleef. Hulle sing hierdie gebed, Heilige Gees, kom woon in my en open die fontein van liefde in my. En jy sien, dit is wat moet gebeur, en ek geef vandag vir die kennis daarvan, dat jy moet weet, die Heilige Gees is na my mening in allemaal. God het ons allemaal gemaakt, ons allemaal het die vermoe om het om te praat, maar ons sien hom nie. En as jy dan begin bid selfs iemand anders, dan begin die Gees werk. Jy sal net nou sien hoe hy iemand oortuig in handelinge, en dan begin iemand sy oor oopgaan. Hy open die oor, omdat daarvoor gebid word. Maar ook in jou eie hart moet jy vraag, maak jy fontein oop. Maar die vraag is, is jy reg as dit kom? Is jy reg om dan te sê, ek het 'n passie en ek treur oor die wêreld se hartseer en die verlorenheid, en dat ek wil begin bid vir ander mense, en self begin getuig, en selfs van my dank offer gee, dat meer sendelinge kan uitgaan, is die vraag. Jy weet, vir altyd mense wat sending praat, voel jy is die stiefkind van die kerk, my liewe aarde, jy weet, as Jesus se goeie nuus is, die mandorla het gekom, en hy het sy opdrag gesê, en het uitvat na buiten toe, dan is dit nie die stiefkind van die kerk nie, dit is die hoofopdrag. Om dit uit te vat. Die ene is die liefdesopdrag om het te leef en te beleef, en die tweede is om het vader te gaan gee. En die vraag is, het jy dit al ooit ernstig opgeneem? As jy dan in die gebed bid, en jy word met passie oorval, dan is daar drie goed wat jy kan doen. Dit is nie rocket science nie. Jy hoef nie per se alles te los, te gaan sê, nou werk nie, doe nie as jy wil, is dit reg so. Maar die sendelinge met wie ons werk, lei sendelinge op wat inheems is. En jy kan daarby inskakel wat ons in ons gemeente doen. So as drie dinge wat jy kan doen, ondersteun sendelinge. Gee jou dankoffer en saam met dit jou gebed vir die sendelinge. Hulle het so nodig dat die Gees nie net in hulle werk, maar ook in die wat tot deur hulle tot bekering gekom het. Ek dink laas jaar het aan die grootte van ons gemeente die sendelinge tot bekering gekom, wat omtrent 350 nuwe bekeerlinge was. En vir hulle moet gebid word, dat die Gees ook in hulle werk, en dors en honger na die woord het, en dat hulle ook verstaan, dat hulle moet getuig. En dan ook, beteken het dat jy sal sê, ons is hier vir die nasies, vir ander nasies, en ook vir ons eie nasie. En jy weet, as jy kyk na die kerke in Dubai, en ek sê nie kerk toe gaan, is alles nie, maar ek dink as jy rechtig disipel van Jesus is, dan moet jy ook gehoorsaam wees aan wat hy wil hê moet gebeur, en dan moet jy by meer as gemeenskap inskakel van geloof, wat die vorm het ook al het, en dan moet toesig wees. Maar jy ken mense wat Afrikaans sprekend is, wat vervallig geraak het of nie, en as die passie in jou kom, sê net sê, ek moet iets doen, en wat jy moet begin doen is om te bid vir daai ene. En dan die derde ene is, dan ook te bid en dan te begin gesels as die geleentheid daarin is, en as iemand dan sê, maar help my,
in staat is om te help, om te getuig en je geloof te kan deel. Nou, die eerste twee is baie makkelijk, dit is klaar een plek, die bid vir die sending ongeloofig geskenk, net een kans voor gee, en met die derde een, gaan ek jou uithelp, dat ons gaan Mandorla evangelisasie gesprek cursus hou, ons noem het die MEC cursus, en ons het al drie datums wat ons het gaan doen, na kerk, het gaan so eer dier, en in daai eer dan leer ek jou die skill, hoe jy iemand wel kan help, wat sy hart vir die Here wil gee, maar ook te kan begelei en een gesprek daar aan toe te vat, en gemakkelijk is net een vaardigheid, en as jy dit kan doen, dis wat het beteken, dis om die passie te hê. Jy vier dit aan, en so word jy deel van die uitrol van die mandala. Hierdie is nie rocket science nie, maar as jy het nie doen, nie gebeur dan niks. En die wat voor jou kom en het vergebring, jou ouders en Paulus en Petrus en Maria, maar hulle gee die stokkie vir jou en die vraag is, wat maak jy daarmee? Baie keer sal mense vir my sê, jy weet, ek is nou nie 'n dominee nie, dis hoekom ons jou het, jy weet, jy kan nie goed doen. Nee, ek is gestuur om jou op te lei. En kom, ek wil jou voorstel aan so, ek dink 3 of 4 gewone mense en handelinge wat jy dalk nog nooit eens van gehoor het nie. Maar die klein deeltjie wat hulle vervul het in die groter skema van die mandala wat kom, is ongelooflik. Ek wil jy moet dit sien, want dit is ook waar jy inpas daar. Die eerste is Ananias. Nou, daar is 3 Ananias in die Bybel, maar hierdie is Ananias van Tarsus, wat die taak gehad het om nadat Paulus, wat die kerk vervolg het, Christus ontmoet het, toe sit hy daar in een plek, in reguit straat, en daar skille op sy oë en hy is blind. En dan verskyn Jesus ook in een droom aan Ananias en sê vir hom, jy moet na Paulus toe gaan. Toe sê, maar, jy weet, ek het slechte goed van hom gehoor, toe sê, vertrou my, hy is die een wat ek uitgekies het om na die heide nasies toe te gaan. Jy hoef nie te gaan nie aan Ananias, maar jy moet hierdie ding doen, om na hom toe te gaan, en om te help, om te weet, jy is by hom. En dan gaan Ananias. En ons lees in Handelinge 9 vers 7, Ananias het toe gegaan, en in daai huis aangekom, en hy het Saulus die hande opgelê en gesê, Saul, broer, die Here Jesus wat aan jou verskyn het, die op pad heen was, het my na jou toe gestuur, so dat jy weer kan sien, en met die Heilige Gees vervul kan word. Dat die passie wat in Jesus was, ook in jou sal kom, en ons weet wat het gebeur. Die skil het van sy oor afgeval. Hy 2 maande gaan bly, of 2 jaar eindelijk in Arabië kom bly, en toe hy terugkom, het hy verwoed gepreek, hy was vervolg gewees, en is hy wat die gemeentekies versterk het, groot gemaakt het, is hy wat 13 briewe in die Nuwe Testament geskryf het, is hy wat weggeruk is na die hemel toe, is hy wat op die ouend in Rome gesterf het. Hy was die sterkste segsman, die grootste invloed gehad op die beweging Mandorlas naas Christus in die Nieuwe Testament, selfs baie meer as Petrus. Nou, iemand het eendag gesê, nie enige iemand kan Paulus wees nie. Nie is Ananias nie. Maar allemaal kan Ananias wees. En dis wat van ons gevra word. Jy moet uitvind wat jou gawe is, waar is jou plek wat jy moet doen, maar jy moet help met die uitrol van die mandala. Een tweede wat ek jou wil voorstel is Roda, die diensmeisie. In Handelinge 12 lees ons van haar, toe Petrus in die tronk gesit is, is sy die diensmeisie wat gij al bid het, dat hy moet uitkom. Nadat die Roda se Petrus laat vang het, het hy om in die tronk gesit, maar die gemeente het aanhoudend vir hom tot God gebid. Hulle het gevra, dat daar iets wonderwerk moet gebeur, en dan gebeur dit, daar is 'n aardbewing, en die boeie val af, en dan gaan hy weg, en dan waartoe gaan hy? Hy gaan dan na hierdie huis waar Roda is. Want hy weet, hulle gaan omvang, en die Jode gaan omvang, hy is eintlik in 'n groot gevaar, want hy is een bedreiging vir die Jode se geloof. Die Romeine het moeilikheid met hom, want het was eintlik Herodes, die Joodse koning wat hom in die tronk gesit het. En met hierdie gedagte gaan hy na die huis van Maria, die moeder van Johannes, wat ook Markus genoem is, waar baie gelowige saam was, om te bid. Hy het geweet hulle bid van. En dan gebeur snaaks ding, het aan die voordeur geklop, en die diensmeisie met die naam Roda, het kom hoor wie dit is. En toe sy Petrus se stem herken, was sy so bly, kan jy glo, dat sy nie die deur oopgemaak het, maar binnen toe gehardloop en vir hulle gaan vertel, het Petrus staan by die deur. Hierdie mense, wat heel tyd nou amper in geloof en ongeloof gebid het, sê van, jy is mal. Maar toe sy ander daarmee, toe sê hulle van, maar dan is dit ook sy gees. En toe sy hulle oortuig het, na die deur toe gaan, toe sy die deur oopmaak en om sien, was hulle baie verbaas. Haar rol was om te bid.
om te bid. Haar rol was om te daar geloof en wees, die deur moet oopgemaak word, dat mense kon inkom, iets gedoen. Een klein rolletjie, wat gemaakt het dat Petrus en die Rooms-Katholieke Kerk, sy is die eerste paus, vry kon kom, veilig kon wees. Die vraag is, wat is jouw taak? Die derde een is Lydia, die purperhandelaar van Filippi. Ons lees in Handelinge 16 van haar, dat Paulus, hulle was op reis gewees, en hy kom in Filippi aan, dis eintlik in Griekenland, en dan het hy al in synagoge gepreek, synagoge was toe daai dag, en toe het hy gaan preek op 'n plein. En een van die wat geluister het, was 'n vrou met die naam van Lydia, wat die Joodse geloof aangeneem het. So sy was 'n Griek, wat die Joodse geloof aangeneem het, en sy het handel gedryf met pers, wolmateriaal, en was van Thyatira afkomstig. Nou weet ek wat het gebeur voor die tyd. Paulus verstaan die Heilige Gees, so hy het obviously gebid, dat die Heilige Gees, wat nou en allemaal is, die fontein oopgemaak moet word, as daar mense is, wat die Heere, die Gees in hulle moet werk. En dan staan daar, die Heere het haar, vir Paulus' woorde ontvanklik gemaakt. Hoe doen hy dit? Hy laat die Gees, jy weet, begin opvang wat hy aangaan, jy weet wat daar is gebid vir haar. Hy het nie eens geweet wie sy is, en sy na huisgesin is te gedoop, en daarna het sy, sê Paulus, ons uitgenooi en gesê, aangesien julle daarvan oortuig is, dat ek in die Here glo, kom, gaan by my thuis. Nou gaan hy aan om te sê, sy het aangehou daarmee. En ons weet eintlik dat, ook uit die brief Filippense, dat hulle dan by haar thuis het gaan, en wanneer het haar gewerk het, en die gemeentekie geplant het. Dit was haar rol gewees. Besigheidsvrou, huis oopgemaak het, tot geloof gekom het, en so haar eie man doorlag gevestig het, en ruimte geskep het. Die laaste een wat ek wil deel is Jason, ek nie hulle geweet het van hom, van Thessalonica, ons lees van Handelinge 17 van hom. Ons lees, dat Paulus was hier in die moeilikheid gewees, en Thessalonica, die mense het hom weer beskuldig, onthou, hy het hulle eie gode, wat beelde is, in gevaar gestel, en hy die ouens wat het verkoop het, het hy baie kwaad gemaakt, en hulle wou om, het was kwaad vir hom, en hy stadsvaders toe gegaan, en hulle wou om vervolg het, en dan kom Jason, en hy gee vir hom huisvesting. Wetende dat as hy uitgevang word, kan daar 'n groot probleem wees, en hy red hom eintlik so van gevaar, en die stadsbestuur was so ontsteld gewees, en hy het hom gevange geneem, maar na het hy met hulle gesels het en gehoor het, maar hy is nou nie meer daar nie, het hy hom losgelaat. Dit was Jason gewees. Vier mense, wat nie heavy groot disciples was nie, bekende disciples nie, maar groot werke gedoen het. Die koninkryk kom nie deur groot werke nie, maar klein werk wat in groot liefde gedoen word, het moeder Maria gesê, moeder Teresa gesê. En die vraag is, wat maak jy met die G-Wagon wat vir jou gegee is? Gebruik jy hom? Gebruik jy die gees? Laat jy die gees toe om een liefde by jou wakker te maak vir hulle wat nie ken nie. Vir vriende van jou wat nie ken nie. Wat nie leef met die wete dat hulle nie bang hoef te wees nie. Nie vir die lewe en nie vir die dood nie. Nie leef met die liefde van Christus wat alle gate en skeer toemaak in hulle lewe nie. Wat lewe soos arm is terwyl hulle kinders van die Hemelse Vader is nie. Wat doen jy? Want jy kan iets daaraan doen. So ek wil nou jou uitnooi om twee gebedsoefeninge saam met my te doen. Ek wil eers sê dat ons self sing, as jy het nog nooit gedoen het nie, jou oopstel en sê, Heilige Gees, kom open het vir my. Moet nie dan skrik wanneer jy begin, voel jy wil bid en jy wil vir die opleiding kom nie. En daarna gaan ons die oefening doen waar jy dan een vriend of vriendin wat jy ken, wat ver van die Here af is, voor die Heilige Gees se gedagtes kom lê, dat hy begin voel daar binnekant. En die derde ding gaan ek dan vir jou geleentheid gee om jou naam op te skryf, jy moet die kursus doen. Dit is nie rocket science nie, maar as jy dit doen, dan kan jy die wêrelde verskil maak in mense se lewens. Ek wil hê jy saam met my die volgende lied sal sing. Fontein van liefde my.
Wat ik wil nu doen is om drie mensen wat je kent in die denken van die Heilige Geest te gaan leiden. Denk aan drie mensen wat je van weet wat zoekend is, smachtend is, verloren is. Het kan mensen van jou eie taal wees, het kan mensen wat saam met jou werk wees, het maak die saak nie. Maar kom leren voor die gedagtes van die Heilige Geest, dat hy kan begin om die fontein oop te maken. Volgende week gaan ons verder met die karre en het gaan oor die geloofsfamilie van de Defenders. Ek sien uit dat jy saam met ons kuier. Mooi loop, tot dan. Die volkende verblijf door die